So die oomblik waarvoor almal gewag het om te kyk, werk die plantertjie, het ons sukses gekry met hom. So 'n paar dinge wat belangrik is by jou plantertjie, hierdie spesifieke plantertjie. Die eerste ding is, hy het verskillende ratte. So die ratte bepaal die spasiering. So omdat ons mos nou nie Chinees kon verstaan het nie, het ons hier onder waar dit in Chinees is, het ons dit gebruik, ChatGPT, foto geneem, ChatGPT ingesit en hy het vir ons presies gesê watse raadjies, want elke raadjie het verskillende tande, sodat ons presies kon weet ons spasiering te kry. Die naaste wat ons hom kon gekry het, was 7 cm, so dit is heel alright vir eie. Ons het 5 probeer, maar 7 is die naaste wat ons hom kon kry. Dan die ander ding is, jy kry vir elke saad bed of saad depositor kry jy so 'n wielietjie. So hierdie gate is groot, die saadjie val in en soos hy draai, val die saadjie dan nou uit. Ons probleem wat ons gehad het met hierdie eerste, dit was die gaatjies was te groot, so dan het ek 2 2 3 gaatjies gemaak. Dit ons hom met silikoon vol gemaak, maar omdat die silikoon sag was, het van die saadjies daar vasgedruk en dan gooi jy meer sade as wat ons wou gehad het. Toe het ons die gaatjies toegemaak met Pratley Putty, staal Pratley Putty, en ons het die nuwe gaatjies geboor wat die regte size is vir die eie. Daarna het dit heelwat beter gegaan en die hoeveelheid eie wat ons gekry het, was dan baie beter dan aan die begin het hy te veel gegooi, so stand was bietjie dig. So wat belangrik is met die